Gemeente, baie van ons het verlede jaar baie getrou die reeks oor 8 sleutels na 'n geseënde lewe saam en met God bygewoon en enige keer agter weer verbly en ons moet dit vandag klaar maak. Dis dalk een van die saligsprekinge wat ou maklik sou bykom verbyblaai omdat ons sou kon reken dit het niks op ons van toepassing nie. Ons voel nie vervolg of geopeneer in ons geloof soos ons as Christene vandag in Suid-Afrika leef nie. Maar ek dink dit wat in die afgelope paar dae in Parys gebeur het, het ons allemaal maar net weer diep laat nadink oor ons eie geloof en optrede, hoe ons teenstand sou hanteer, wanneer iemand ons geloof direk kom openeer. Die Kohatsi broers is se muur uitgehaal, nadat hulle 12 mense brutaal vermoor het in Parys, omdat hulle gevoel het dat hulle profeet Mohammed daarom baie te nagekom is in spotprentjies en hierdie spotprenttekenare is aangeval en vermoor, die polisie is vermoor, ons allemaal ken die nuus, weet hoe in Rapper, die hele Parys vandag is meer as 1000 teenoor troepe wat uitgesit is op soek na nog terroriste wat wil optree terwille van hulle geloofsoortuigings. En hier is ons as Christene by mekaar en ons vraag mekaar die vraag vandag af, hoe hanteer ek en jy teenstand teen ons geloof? Gaan haal ons ook ons 30-06 AK-47's, R5's en allerhande aanvalswapens uit? Of hoe hanteer ons teenstand teen ons geloof? Nou as ek volgens sou begin deur vir jou te vraag, noem vir my die mees vervolgde groep op hierdie planeet aarde, is die kans baie goed dat jy 'n verkeerde groep sal aanhaal. Dit mag vir jou verrassing wees dat Christene die mees vervolgde groep mense op hierdie planeet aarde is. Omdat dit die mees geïgnoreerde, mees misgekykte, meer oorgesiende nuus is waaroor daar glad nie meer berig word nie. Mense moet redelik ander tydskrifte en ander webtuisters besoek om wel te sien hoe dat Christene vandag reg oor die wêreld vervolg word. Daar word net nie meer berig daaroor nie. The International Society for Human Rights, 'n sekulêre organisasie bring hulle bevindinge uit verlede jaar en hulle sê in hulle verslag dat 80% van alle godsdienstvryheid wat misken word in die wêreld vandag, 80% daarvan is alles direk gemik teen Christene. En ons almal weet ook dat regdeur die 2000 jaar van die Christendom hier op aarde is die Christendom, die Christelike kerk en bovenal die Christen self vervolg vir sy geloof in die Here Jesus. Ons weet elkeen dat vir die eerste 300 jaar van die kerk Christen wees totaal en al verbied was. Dit was onwettig in die Romeinse Ryk wat die wêreld regeer. Ons weet selfs dat Christene vir die leeu gevoer is omdat hulle in die Here Jesus glo. Ons weet dat Nero so ver gegaan het om Christene met teer te besmeer en hulle as lewende fakkels te gebruik en hulle so dood te martel. Ons allemaal weet deur al die eeue van die martelings en brandstapel op brandstapel op brandstapel vir Christene wat bereid was om ter wille van hulle geloof deur die Jesus baie vinnig in hulle lewe te ontmoet deur te sterf vir hom. Maar wat ons nie weet nie is dat die ergste vervolginge van Christene deur die hele geskiedenis gebeur juis vandag in jou en my leeftyd. Ons wil altyd aan martelare dink in die tyd van die Kolosseums toe dit in die Romeinse Ryk 'n lekker sport was om te sien hoe Christene gevreed word deur wilde honde en ander wilde diere wat uitgehonger is. Maar wat ons nie weet nie is dat vandag meer mense sterf vir die Jesus en gemartel word terwille van hulle geloof was ooit van tevore in die geskiedenis. Dit word net nie berig nie. Sien dat Jesus opstaan in 2000 jaar gelede, is daar nagenoeg 70 miljoen Christene gemartel en doodgemaak vir hulle geloof in Jesus. Wat ons nie weet nie is dat die helfte daarvan, 35 miljoen, het in die laaste 100 jaar gesterf. Die afgelope jaar het 100 miljoen Christene in lande geleef waar die staat of die oorheersende godsdienst
hierdie Jesus volgelinge gedreig het met klomp dreigemente, met vervolging, daar was ondervragings, daar was tronkstraf, marteling en in baie gevalle selfs die dood. Kom ons met 'n paar voorbeelde. Daar was 1.3 miljoen Christene in Irak gewees met die begin van die eerste golfoorlog in 1990. Vandag is daar minder as 100.000 Christene in Irak. In Noord-Korea sit daar vandag nagenoeg 70.000 Christene in die tronk terwyl hulle van hulle geloof. Hulle sit nie daar nie, hulle ly daar. Omtrent elke 10 minute sterf 2 Christene wêreldwyd vir hulle geloof in Jesus vir die afgelope dekade. Dalk het jy dit nie geweet nie, want dit word nie vir ons op die nuus met ons gedeel nie. Die vraag is, terwyl ek hier vandag hier sit en elders daar mense in gevangenkampe sit en vlugtingkampe sit, miljoene en miljoene van hulle wat doodgedwonge moes vlug uit hulle land uit omdat daar nie meer Christen wees toegelaat word nie, wat behoort ek en jy vandag te doen daarmee? Ek dink in die eerste plek is dit goed om dit te weet. Ons het kennis daarvan dat ons medebroers en susters in die geloof elders in die wêreld, anders as ek en jy vandag die voorreg het, vervolg word terwille van hulle geloof in die Here Jesus. Dit is goed om dit te weet. In die tweede plek kan ons bid. Ons het 'n opdrag in die Bybel om te bid vir hulle wat vervolg word. Hebreërs 13 vers 3 sê so mooi: "Dink aan die gevangenes asof julle self ook gevangenes is en aan die wat mishandel word asof jy ook self mishandel word." Ons moet dit meer aan ons eie lyf ook kan voel, dat ergens deel van ons liggaam, deel van die kerk van Jesus, besig is om te ly. Dis die gesindheid wat ons behoort te hê teenoor lyding. Nou, 'n bietjie meer na onsself toe. Enige iemand wat dink om Jesus Christus te volg is maklik, kan die bal nie verder misskop nie. Maar dit vra soveel en so baie om 'n kind van die Here te wees. Christen wees is nie vir swakkelinge, vir bangbroeke, vir ruggraatlose lafaards nie. Want jy moet bereid wees om verwerping, opposisie, teenstand, duistering en al baie ander dinge in die oë te staar as jy bereid is om te bely dat Jesus die Here is. 2 Timoteus 3 vers 12 kry ons maar amper die waarborg, almal wat in Christus Jesus toegewy aan God wil lewe, sal ook vervolg word. Jy sal vervolg word as jy in die Here Jesus glo. Daar staan nie, jy sal miskien vervolg word, of as jy in Jesus glo, dan is die kans dalk daar, dat jy so 'n bietjie teenstand en wind van vooraf gaan kry nie. Dis 'n geskrewe waarborg as het ware, staan vir wat reg is, en jy sal teenstand kry. En vandag in die laaste boodskap oor die 8 saligsprekinge van Jesus, soos dit ons geken in die 1933 vertaling, of die seën uitsprake van Jesus, die Makarios uitsprake, 8 sleutels tot 'n verseënde lewe, weet ons dat ons nou al gekyk het na baie belangrike dinge in ons lewe. Ons het gekyk na ons afhanklikheid van God. Ons het gaan kyk dat ons moet honger en dors na wat reg is, soek die waarheid in alles, wees vredemakers, tree op met krag deur sagmoedig te wees, weet wat beteken om barmhartig te wees, weet wat beteken om God se troos in jou lewe te ervaar en tree op met integriteit, met 'n hart van reinheid. Maar in die laaste van 8, voel Jesus, die fokus moet ook geplaas word op die teenstand en die vervolging van jou en my geloof. Die vraag is, hoe hanteer ons dit vandag? Maak ons soos twee atleboeties, ons messe skerp en ons kry ons gewere, of wat maak ons as Christene as ons teenstand in ons geloof kry? En ek wil ons moet na twee sake kyk vandag. Die eerste is, wat moet jy onthou? Wat is belangrik om te onthou wanneer jy teenstand beleef in jou geloof? En twee, wat moet ons doen wanneer ons teenstand beleef? Wat moet onthou en wat om te doen? Nou in Suid-Afrika, in 'n godsdienstvrye land, beleef ons nie vandag fisiese vervolging en gewelddadige optrede dat daar mense is wat geweer het en ons kop omdruk en sê ontken dat jy Jesus ken of dat jy hom bely nie. Niemand doen dit vandag in jou en my lewe nie. Ons het lekker godsdienstvryheid. Maar ons beleef ook 'n ander druk. Dalk 'n druk om stil te bly, om te swyg as Christen in ons wêreld. So 'n stukkie subtiele vervolging wanneer ons gedwing word om liewerste stil te bly
wanneer ons die kans en die geleentheid het om die waarheid te deel, of om te getuig met die Here Jesus, of om op te staan vir hom. Jy voel dit die heel tyd aan in jou eie lewe. Daar is soveel voorbeelde, duisende voorbeelde vandag in my en jou lewe wat ons kan noem. Dink maar byvoorbeeld aan jou baas. Druk jy om iets te doen wat jy weet, dis oneerlik, dis oneties. En jy staan voor die versoeking om te val daarvoor, want jy weet, jou werk is op die spel as jy nie oneties en oneerlik gaan optree. En jy weet, eintlik moet jy die regte ding doen. Jy sal na geleenthede genooi word, waarin jy as Christen nie behoort te gaan nie. Daar is baie bachelors partytjies, waarin jy nie kan gaan as kind van die Here nie. En as jy wel nie gaan nie, word jy geteister met alles wat jy genoem word. Jy is oudtijds of jy is een partijtje ontsierder. Jy gaan druk beleef om stil te beleef van een morele keuses. Klink helder in die Bybel vir jou sê wat om te doen. Staan jy met een mond vol tande as iemand begin om ons Christen wees te beledig en te sê, maar alle Christene is so en so en al die negatieve dinge word uitgereik. Wat moet jy onthou en wat moet ek en jy doen wanneer ons teenstand beleef? Ek kyk saam met jou na 'n paar dinge om te onthou. In eerste plek, teenstand kan my meer soos Jesus maak. Een baie belangrike ding om te onthou. Hoekom? Want Jesus het self ook oppositie beleef. Hy het ook teenstand beleef en dit in wel in 'n oorvloed. Johannes 15 is Jesus aan die woord. Hy sê, as die wêreld julle haat, onthou, hy het my voor julle gehaat. As julle aan die wêreld behoort het, sou die wêreld julle as sy eiendom lief gehaat het. Omdat julle egter nie aan die wêreld behoort nie, maar ek julle uit die wêreld uitgekies het, daarom haat die wêreld julle. Onthou wat ek vir julle gesê het, 'n slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie. As hulle my vervolg het, sal hulle julle ook vervolg. As hulle my woorde ter harte geneem het, sal hulle julle sin ook ter harte neem. As jy Jesus wil volg, as jy wil dink en doen soos Jesus, dan moet jy deur alles gaan waardeur Jesus self ook gegaan het. Soos Jesus alleen was, sal jy moet alleen wees. Soos Jesus versoek was om moed verloor en al sy dapperheid te verloor, sal ek en jy ook die versoeking moet deurstaan om nie ons moed te verloor nie. Soos Jesus een kant toe gestoot is, sal ek en jy ook een kant toe gestoot word. Soos Jesus oor gelief is, latant, sal oor jou en my ook gelief word. Wat laat jou dink dat God jou sal spaar om nie teenstand te beleef nie? Hy het nie sy eie seun gespaar om teenstand te beleef nie. Jy gaan beleef precies dieselfde. En daarom is Christen wees glad nie vir 'n ruggraatslose lafaard. En Jesus sê, as julle my wil volg, sal julle ook vervolg word. Jesus was baie deur mense gehaat, hy is selfs deur sondaars lief gehaat, maar wanneer hy gehaat is, is hy gehaat omdat hy Christus is. Mense het hom gehaat vir wie hy was, omdat hy vir liefde, vrede, vergifnis, geduld en genade gestaan het. Johannes 3 vers 19 lees ons, en so kom die scheiding, die lig is Jesus, en na die wêreld toe gekom. En toch het die mense eerder die duisternis as die lig lief gehad, want hulle dade was sleg. En dit wat my laat dink, as ek vir 10 ure in 'n donker kamer toegesluit sou wees, en ek het nie 'n stukkie lig in daardie kamer nie, en ek raak vir 10 ure gewoond aan die lig, en jy kom ingehardloop met 1 miljoen kerskrag spotlight en jy lig op my, gaan dit vir my 'n ongemaklike situasie wees. As jy in 'n donker lewe van iemand inhardloop wat in die donker lewe, en jy sit skielik jou groot spotlight in hierdie ou se lewe aan, gaan dit vir hom glad nie goed voel nie. En vir eerste keer sy lewe gaan hy sien hoe groot gemors sy kamer en sy lewe is. Jesus sê, hy is die lig vir die wêreld. En baie mense is vandag nog steeds gek oor die duisternis. Mag vir julle skokkend wees om dit te besef. Maar as Jesus vandag in die jaar 2015 aarde toe sou kom, sou ek en jy hom ook gekruisig het, soos 'n kultuur 2000 jaar terug dit gedoen het. Ons kultuur is nie veel anders as baie ander kultuur, en die vraag is hoekom? Want duisternis kan nie die lig verdra nie, die bose kan nie die goedheid verdra nie. En dit beteken vir ons as Christen, selfs al is jy perfek, al lewe jy so naby aan 'n volmaakte lewe, is daar mense wat jou gaan verwerp, wat jou gaan teenstaan.
Baie mense klou vandag vas in die mite, as ek net meer perfect kan raak, net meer perfect kan wees in my wereld, dan sal mense van my hou en dan sal allemaal mal wees vir my. Jesus was volmaak en mense het nie van hom gehou nie. Nog iets wat die vers vir ons leer is, is dat teenstand beteken, jy doen iets reg. As iemand jou teenstaan en jy doen wat reg is, is dit eintlik vir jou een compliment, want iemand wat die licht teenstaan, beteken jy staan toch vir die licht, is een compliment dat jy aan die rechte kant is. Jesus sê, as hy nie van my hou nie, sal hy ook nie van jou hou nie. 1 Petrus 4 sê, geseënd is julle wanneer julle beledig word, terwille van die naam van Christus. Dit is een bewys dat die gees, aan wie die heerlijkheid behoort, die gees van God op julle bly. Word jy dalk ergens gekritiseer, geëtiketeer, een naam genoem, omdat jy een kind van die Here is? Ek wil vir jou sê, beskou dit as een van die uiterste, wonderlikste complimente wat iemand vandag vir jou kan gee. Die vraag sou wees, as nog niemand jou vir jou geloof gekritiseer het in jou leven nie, wat sê dit van jou geloof vandag? Teenstand, laat my soos Jesus word. Die tweede plek, onthou teenstand van my geloof verdiep. Dis hoe geloof groei. Dis hoe die enige spier groei. Dit moet onder spanning geplaas word. Spiere groei nie deur in 'n gemaakstoel lekker agteroor te sit en springmielies te eet nie. Spiere groei om gelukkig julle te rek, julle te strek, onder druk te plaas, gewigte aan te sit, spanning op julle te bring en regtig in 'n teenoorgestelde rigting as wat jy trek, trek hierdie gewig teenoor jou sodat jou spier onder hierdie hele spanning kom die hele tyd teen hierdie weerstand in en dan begin 'n spier groei. Julle weet hoe voel dit om vir die eerste keer gymnasium toe te gaan en dan oor ywerig probeer jy bietjie swaarder gewigte en môreoggend as jy dan met tande borsel dan skud jy jou kop so want jy kan nie hierdie arm beweeg nie of jou hare om te was, dis 'n voordeel om jou hare te hê. Maar dit is 'n ernstige pyn waardeur jy gaan om 'n spier te laat groei. Nou op dieselfde manier versterk teenstand in ons geloof. Dis wanneer ons te gemakkelijk in ons geloofslewe lewe, dat ons papperige geloof het. Van kyk, wie is die ouens wat vandag onwrikbaar glo? So dat hulle wat al so bietjie teenstand, beproewings en versoekings deur is in hulle lewe. Die sterk gelowiges kry jy waar dat ergens teen hulle kop 'n revolver of pistool of 'n geweer gedruk word en hulle gesê het, verwerp Christus en neem dadelik die volgende geloof aan of sterf. Dit gebeur in hierdie oomblik nou in Syrië, in hierdie oomblik soos ons praat. Verwerp Jesus en neem die volgende geloof aan. En Petrus 1 lees ons, verheug julle hieroor, selfs al is dit nodig dat julle kort tydjie bedroef gemaak word deur allerhande beproewings, so die egtheid van julle geloof getoets kan word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud, goud wat vergaan. Selfs die suiwerheid van goud word met vuur getoets, en die egtheid van julle geloof moet ook getoets word, sodat dit lof en heerlikheid en eerwaardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. Kan jou geloof die toets deurstaan, as jy gaan toelaat dat teenstand jou geloof verdiep? Onthou ook, teenstand sal vir jou ewige belonings gee. Dis in die 8ste saligspreking wat Jesus self oor die oppositie en teenstand hierdie beloftes maak. Hy sê daar, geseënd is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is, want in hulle behoort die koninkryk van die hemel. Hulle sal God sien. Geseënd is julle wanneer die mense julle terwille van my beledig en vervolg en valslik alles wat sleg is van julle sê. Sien baie mooi raak 3, dit goed word gesê dan, wees bly en verheug, want hulle loon is groot in die hemel. Laat immers die profete voor julle net so vervolg. Wees bly en verheug, want hulle loon is groot in die hemel. Ongelukkig word ons as Christen nie beloon deur lelik te wees, of deur wraak te pleeg, of deur gemeen te wees, of deur enig iets anders wat lelik is te doen nie. Jy word beloon wanneer jy soos Jesus is en optree. Deur jou geloof met nederigheid en met respek uit te leef,
na jou vyande toe. Onthou drie dinge: teenstand maak jou meer soos Jesus, dat jou geloof groei en verdiep, en dit gee vir jou 'n hemelse beloning. Wat doen 'n mens? Hoe hanteer 'n mens dit? Ses dinge wat ek geraak sien in die woord is: moenie verras wees nie. Eerste plek, want as jy verras is, is jy aan kant gevang. Eerste plek, moenie verwag dat die wêreld tot stilstand gekom die oomblik as jy besluit ek volg Jesus nie. Die wêreld gaan nie tot stilstand kom nie. Geliefdes, moenie verbaas wees oor die vuurproef waarin jy onderwerp word nie. Dit is nie iets vreemds wat met julle gebeur nie. Jesus beloof aan ons en sy disippels, onthou in die wêreld gaan julle dit moeilik hê. Die wind gaan van voor af kom. Genadiglik het hy die wêreld klaar oorwin en dis waarom ons op die stryd stry. In midde van die teenstand, weet ons vandag ons is meer as oorwinnaars saam met Jesus. So moenie verras wees nie. Tweede is, moenie bang wees nie. Hoe raak jy ontslaaf van vrees van teenstand as iemand jou geloof direk die hele tyd van voor af bombardeer en jou verwerp omdat jy 'n Christuskind is? Ek dink baie belangrik jy moet gevul wees met God se liefde, want Johannes maak die hele hoofstuk daar in Johannes vir ons duidelik dat ware liefde verdryf vrees. Wanneer jy God in jou lewe het en jy hom bo alles lief het, kan daar die vrees nie naby jou kom nie. Hoe liever jy God het, hoe meer gaan jy besef, daar is nie plek vir vrees in my lewe as gevolg van die liefde vir die Here nie. Fokus op God se liefde vir jou. Dan is jy nie bang om verwerp te word en een kant toe gestoot te word nie. Dan is jy nie bang dat jy nie aanvaar word deur mense nie. 1 Petrus 3 lees ons, maar selfs as julle sou ly, omdat julle doen wat reg is, moet julle dit as 'n voorreg beskou. Moenie vir mense bang wees of julle laat afskrik nie. In julle harte moet daar net 'n heilige eerbied wees vir Christus die Here. Wees altyd gereed om daardie antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in jou lewe. Hoeveel ou preeknotakies het, skryf dit daarom, kring die woorde, vir mense bang wees, en as teenpool, heilige eerbied vir Christus, jy kan een van twee dinge doen, fokus op die probleem, fokus op jou vrees, fokus op dit wat vir mense aanvaarbaar is, en vir mense goed is, of fokus op die Here. Hoe Stefanus, die jong diaken, die eerste martelaar vir Jesus Christus, daar buite Jerusalem gesleep is om gestenig te word en dood gemartel te word vir Jesus, lees ons het hy opgekyk na die hemel. In plaas daarvan om vas te kyk in die vrees van klippe wat op hom reën, het hy God geloof en geprys en gebid vir sy vyande, Vader vergewe hulle. Interessant, daar het Jesus nie gesit aan die hand van God die Vader nie, maar hy het gestaan, soos of hy wou intree in daardie oomblik vir Stefanus. So ons het 'n keuse of ons wil bang wees of nie. Die derde plek, moenie skaam wees nie. Moenie skaam wees om te staan vir die waarheid nie. Maar wanneer iemand ly omdat hy 'n Christen is, moet hy hom nie daarom skaam nie. Inteendeel, as draer van daardie naam, moet hy God verheerlik, sê Petrus. Gaan 'n belediging jou dood maak. Gaan, wanneer mense jou name noem en jou etiketeer, jou laat doodgaan. Nee, nie skaam wees nie. Dan skryf neer as jy 'n preeknota het, net die volgende woorde, want al is dit al wat jy vandag hoor, dan is dit belangrik om te weet dat dit jou lewe vir altyd kan verander. Skryf net neer, ek het nie ander mense se aanvaarding nodig om gelukkig te wees nie. Ek het nie ander mense se aanvaarding nodig om gelukkig te wees nie. Ons laat ons lewens so bepaal deur wat ander dink. Want anders lewe jy 'n lewe wat vir ander mense please die hele dag van jou lewe om ander gelukkig te hou en die wonderlike voorreg om te lewe soos die Here wil hê jy moet lewe, mis jy totaal en al. Daarom geluk is 'n keuse. Bly standvastig in die geloof en staan die duiwel teen. Moenie vergeet nie, dwars deur die wêreld moet julle medegelowiges dieselfde soort lyding verdien. Petrus moedig ons aan, moenie skaam wees nie, ons is in 'n goeie geselskap. Gaan kyk in Hebreërs 11, daar die hele helde galery. Hier is God se mense en God se kinders geslaan en gemartel, in tronke gegooi, hulle is verniel, vervolg, bespot, doodgemaak. Moenie skaam wees nie. Doen die regte ding en nie die
makliker verkeerde ding nie. As dit die wil van God mag wees dat julle moet ly wanneer julle goed doen, is dit beter so as om te ly wanneer julle kwaad doen. So 'n klompie praktiese raad wat ons allemaal tot hier toe kan doen. Ek dink belangrik is om te erken wat is die bron van die teenstand? Waar kom dit vandaan? Hierdie wind wat die hele tyd jou van voor slaan in jou geloof lewe. Hier sou ons kan lang stilstaan en regtig 'n debat kan aangaan oor waar is die bron? Wat is die oorsaak van die teenstand in ons geloof? Party sal dit toedig aan die bose magte van ons tyd. Anders sal dit lê voor die deur van Satan homself. Anders sal teruggryp na geestelike oorlogvoering en hierdie domein van die geesteswêreld en ander kan ons daar by direk koppel aan teenstand van mense wat met 'n passie haat dat mense lief is vir Jesus. Selfs Satan weet dat dit 'n dom ding is om Jesus direk aan te val. Want Jesus is die verlosser van die wêreld wat liefde en genade, vrede, vreugde en vergifnis verander en selfs sterf van die kruis. Hoe val jy hier so 'n verlosser aan? Maklik. Val hulle aan wat hom volg. Vandag word ek en jy aangeval deur die media, deur musiek, deur alles. Letterlik in ons wêreld word gebruik om ons as volgelinge van Jesus direk aan te val. Die vraag is, wat doen ons daarmee? Ek het hy wil ook baie keer met geweld reageer, en dis wat ons baie keer maar ken. 2 Timoteus 2 vers 16 leer ons, moet jou nie met dwaase en sinlose strydvrae inlaat nie, want jy weet tog dat dit net risies veroorsaak. Die dienaar van die Here moet nie risie maak nie, inteendeel, hy moet vriendelik wees vir almal, bekwaam om ander te leer en niemand wat onreg kan verdra. Goeie raad, moenie in 'n warm gesprek betrokke raak nie, wees vriendelik en wees geduldig met hulle wat jou teenstaan. Is dit maklik? Nee. As jy nie die Heilige Gees, die krag van God gaan toelaat om jou daarin by te staan nie, gaan jy fout teen Satan, teen mense, teen teenstand wat van vooraf gaan kom. Dalk sê jy volbra ware baie keer, ek is sterk. Ek wil vir jou vandag sê jy is nie sterk genoeg nie. Sonder die Heilige Gees, sonder die krag van God sal jy dit nie maak nie. Onthou mense wat in opstand teen jou is, kan dalk maar net jou klein pionnetjies wees van 'n baie groter krag en 'n groter mag wat probeer om jou en jou geloof plat te loop met die aarde. So erken die bron van die teenstand en hanteer die oppositie soos Jesus. Aan die kruis bid Jesus vir sy oppositie en sy teenstand, Vader vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Daar is nog baie ouens wat vandag met jou aanval, wat ook nie weet wat hulle doen nie. En jy het nodig om vir hulle te bid, Vader vergewe hulle. Dink daaroor. Jesus is voortdurend oor gelief en stories oor vertel. Gemaak maar 'n lys wat net vir ons in die Bybel genoem word. Jesus word 'n rebel, 'n oproermaker, 'n revolusieleier genoem. Iemand wat bereid is om 'n volk te lei om Pilatus uit sy stoel uit te kry. Een van die redes wat hom in 'n kruis laat beland, maar dit was 'n dood, 'n liegstorie. Jesus was uitgeskel as 'n dronkaard, 'n wynsuiper en 'n vraat. Jesus was van duivelbesetenheid beskuldig, valse leuns, alles. Die vraag is, hoe reageer jy wanneer jy uitgeskel word? Jy's 'n ou wynsuiper, jy's 'n vraat, jy's van die duivel besete. Hoe reageer jy? Wat doen Jesus? Hy het geen sonde gedoen nie, en sy mond het daar nooit 'n leuen gekom nie. Toe hy beledig is, het hy nie terug beledig nie. Toe hy gelei het, het hy nie verdreig nie, maar alles oorgelaat aan hom wat regverdig oordeel. Jesus het in stilte gelei, tevrede met die wete dat God alles sal regstel. Tweede laaste punt is weier om terug te slaan met vergelding, met wraak. Die reeks Revenge, wat nou in sy 4de seisoen in Suid-Afrika gaan begin baie maande gelede met 'n gedagte van Confucius wat sê, wanneer jy wraak oorweeg, begin eers om 2 grafte te grawe. Ook een vir jouself, want dit werk nie. Jy is die meeste soos Jesus, wanneer jy nie terugslaan om met iemand anders jou seer maak nie. Die saligspreking het ons gesê, geseënd is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is. Ek wil vir jou sê, jy sal beledig word,
geëtiketeer word, name genoem word, jy gaan vervolg word, misbruik word, jy gaan oorgejok word. Want die wereld hou van foute soek in ons as Christenisse lewe, en waarom die foute kry nie, dan maak hulle foute op om ons terug te kry. Maar moet nie kwaad met kwaad vergeld, en wees goedgesind teenoor alle mense, want as dit moontlik is, sover dat julle afhang, leef in vrede met alle mense. Moenie jouself wreek of vergelding gaan soek nie. Soos het vroeër gesê, jy het niemand se aanvaarding nodig in jou lewe om gelukkig te wees nie. Die tweede waarheid wat jou lewe sal verander is die volgende: elke keer wanneer ek reageer teenoor iemand anders se teenstand in my lewe, dan verloor ek beheer in my lewe en ek gee dit oor aan die ander persoon. Elke keer wanneer ek reageer, jy kan nie beheer wat ander mense doen nie, maar jy kan beheer hoe jy gaan reageer op dit wat ander in jou lewe doen. Elke keer wanneer jy self wil vergeld, elke keer wanneer jy wil raadpleeg, gee die beheer oor aan die ou oor en die ander ou, en jy daal tot op daardie vlak en jy die stryd laat verloor. En dan kom daar 'n versie wat vir my skokkend was, 1 Petrus 4 vers 19. Daarom moet die wat lei omdat God dit wil, hulle lewe toevertrou aan die getroue Skepper en aanhou goed doen. So party van ons lyding in ons lewe is in God se wil beplan. God wil hê dat ons deur daardie lyding moet gaan omdat dit God se wil is. Sommige lyding is maar net binne God se wil. Daar's so baie mense wat kinders van die Here is vandag en in hierdie welvaartsteologie glo wat daar gesê word, maar God wil hê dat ons elkeen 'n miljonair moet wees. God wil hê dat ons elkeen met 'n Ferrari hier by die kerk aankom. God wil hê dat nie een van ons kanker moet kry nie. Dit wat God wil hê vir jou in my lewe. Hier lees ons dat lyding binne God se wil is vir ons lewens. Hoekom? Want dit maak my meer soos Jesus. Dit verdiep my geloof, dit gee vir my hemelse belonings, dit bou my karakter wie ek voor God is. Dit bring my nader aan Hom. Dit leer my om Hom te aanbid in plaas van te bekommer in tye van krisis. En dit wat my dink oor lyding, ek dink daar is so drie soorte lyding as mense nou regtig vir kindsings verduidelik sou ek probeer sê, mense kry algemene lyding, mense kry vleeslike of liggaamlike lyding en mense kry iets soos 'n Christelike lyding. Algemene lyding is bekend aan elke mens op aarde. Maak nie saak of jy 'n hervormer, 'n baptis, 'n boeddhis, 'n jood, 'n Jehovah getuie, ateïs of wat se ding ook al is op aarde nie, almal ly saam. As 'n natuurramp ons tref, dan vra daardie natuurramp nie waar is die Christene, waar is die Moslems, waar is die Hindus, waar is die Boeddhiste nie. Almal word getref en almal ly saam. Ons as Christene word nie dan geleer dat in sulke tye is ons opdrag om almal by te staan wat in daardie lyding ly. En dan kry jy mens vleeslike lyding, lyding wat jy opdoen omdat jy self in jou lewe dom keuses maak as gevolg van jou sondes. As jy 'n immorele lewe lei, dan moet jy nie bang skrik as jy HIV positief raak langs die pad nie en nou lyding ondergaan nie. Baie keer as jy jou longe stikkend rook en jy begin tering opdoen, is 'n lyding wat jy self wat oordoen. Dis nie God se fout nie, dis nie ander se fout, dis jou eie fout. Dan is daar iets soos Christelike lyding. Dis nie algemene lyding nie, dis nie vleeslike lyding nie. Dis lyding volgens God se wil. Omdat God meer geïnteresseerd is in jou en my karakter. God wat meer geïnteresseerd is dat ek en jy in ons geloof sal groei in plaas daarvan dat ons elke dag dieper gelukkig sal wees. As jy vir God lei, wy jouself toe aan Hom en hou aan om goed te doen. En dit bly geloof vra elke dag. En wanneer ons dit reg kry om te midde van lyding aan God die eer te bring, dan beleef ons wat beteken geseënd wees. Wat beteken dit om gelukkig te wees as God glimlag? Laaste punt is, reageer met 'n seën. Dit maak Christene anders, is dit nie? Dit maak Christene anders as enig iemand anders op aarde. Want niemand anders kan dit doen nie. Jy antwoord die bose met die goeie. Jy weier nie net om nie te vergeld nie, maar jy gaan verder en doen aan ander goed wat aan jou sleg doen.
en jy reageer om iemand te seën wat jou vervloek. Moet jou nie deur kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie, sê Paulus. Jy maak nie die wêreld ligter deur almal se kersse dood te gaan blaas nie. En dan kom Jesus en hy raak baie spesifiek met jou en my. En deel met ons een van die moeilikste verse in die Bybel. En baie Bybels, dink ek, is 'n doodgetipeks. Regtig doodgetipeks, want vir ons voel ons kan dit nie doen nie. En baie Bybels is 'n doodgekrap. As Jesus sê, julle moet julle vyande lief hê. Doen goed aan die mense deur wie julle gehaat word. Seën die mense deur wie julle vervloek word. Bid vir die mense deur wie julle sleg behandel word. Wie van ons wil in hierdie oomblik dit net uitdruk en sê, Here, dis te veel gevra nie. Dalk sien julle eens vandag by my skrikant verhoor, en ek moet baie eerlik wees, dit sou vir my ook baie lekkerder gewees het om vir julle te sê, gaan wreek julleself. Gaan wreek julleself. Gaan doen aan ander wat hulle aan julle doen. Val jou vyande aan en slaan hulle plat met die aarde. Skinder oor hulle wat jou haat. Maak hulle name sleg. Gooi 'n middelvinger vir die ou wat jou vloek. Versprei lelike goed op die internet oor jou vyand. As iemand jou op die wang slaan, slaan hom plat teen die grond. Het hulle sou vir lekker wees om dit te verkom. As mens. Maar weet jy, enige dwaas kan terugbly. Dit vat guts. Dit vat geloof in Here Jesus om met moed en dapperheid anders te reageer. Enige swaar kan iets gemeens hê, selfs 'n African Great kan dit doen. Maar dit vat geloof in Here Jesus om jou vyande lief te hê, om goed te doen aan hulle wat jou haat en om hulle te seën wat jou vloek en om te bid vir hulle wat jou sleg behandel. Jy kan dit maar alleen doen as die liefde van God in jou lewe is. En as ek en jy wat so spook elke dag met ons uitdagings en ons het die Here in ons lewe, hoe gaan 'n ou wat dit nie het nie sukkel? Ons sê eintlik vir mekaar, ons het die liefde van die Here meer en meer nodig in ons lewens, want dan sal ons die kragtigste van alle getuienis kan gee as ons kan optree soos wat Jesus dit sou doen. En glo my, mense sal na asem snak en dit sal asemrowend wees, want ek het reg kry om net hierdie ou 6 eenvoudige dingetjies te doen, daar's so baie ander, maar dis 'n begin. Om hierdie 6 dinge te gaan doen teenoor hulle wat ons steun staan, mag ek jy weet, dit sal God baie gelukkig maak en ek en jy sal geseënd wees. Selfs volgers van Jesus mag dalk net volgelinge van Jesus word deur jou en my optrede. Ek dink aan Paulus wat die grootste Christen vervolger was en die grootste apostel geword het. Ek dink aan Nikodemus wat deel van die Fariseer raad was wat Jesus wou doodmaak, wat in die nag na Jesus toe kom en sê, Here, iets is anders, help my. Dis hy wat daar is die nag toe Jesus van die kruis afgehaal word om Jesus in sy graf neer te lê, omdat sy lewe vir altyd verander het. Daarom sluit ek af met hierdie persoonlike vraag aan jou vandag. As hulle dit hier in Suid-Afrika onwettig verklaar om 'n Christen te wees, en hulle storm hier in en langs almal in 'n gevangenisbus, omdat ons in Here Jesus glo en ons gooi ons in die tronk, sou daar genoeg bewyse wees in jou lewe dat jy 'n kind van die Here is. Wanneer ons elkeen se saak een na die ander sou opkom, sou daar in jou lewe genoeg getuienis gevind word dat jy wel in die Here Jesus glo, omdat jy nie 'n KGB Christen is nie, maar iemand is wat sy geloof openlik, ruiterlik uitleef. Wat kos jou geloof jou? Want tot watter prys sal jy getrou bly om Jesus te bely as Here en die Verlosser in jou lewe? As iemand 'n pistool in jou kop druk en jou vra om te bely, sal jy dit nog steeds doen? Of jy sê, as jy ja sê daarop, waarom is jy ontstel oor beledigings? Waarom is jy ontstel oor vervolging? Want dis nie so erg soos 'n koel in jou kop nie.
Jy is verseker nie gereed om te lewe voordat jy nie weet waarvoor jy bereid is om te sterf nie. Jy is verseker nie gereed om te lewe as jy nog nie gaan kyk het waarvoor jy bereid is om te sterf nie. Jim Elliot het so verwoord, hy het gesê, "He is no fool who gives up what he cannot keep for that which he cannot lose." Ek het 80 keer gelees voor ek het die eerste keer verstaan het. "He is no fool who gives up what he cannot keep for that which he cannot lose." Hy wil het opgee wat hy nie kan hou nie, vir dit wat hy nie kan verloor nie, is verseker nie het dwaas nie. Amen. Kom dat ons saam bid. Ons almagtige hemelse Vader, Here Jesus, Heilige Gees, Here, aan die begin van 'n nuwe lewe, nuwe jaar wat ons het, saam met U, word ons vandag op nuut uitgedaag met die wete dat om U te volg, dit glad nie maklik is nie. Daar is altyd teenstand, daar is altyd vervolging, waar ons ook al bevind in hierdie lewe, selfs in die kerk, selfs daar by die werk, by die skool, en my vriende kring, elke dag, Here, word geconfronteer om werklik die kind te wees en die wil te soek. En baie keer, Here, selfs in lyding, wanneer die wind regtig van voorkom, en ek moet die vraag vra, Here, waar is U in my pyn, waar is U in my seer? Kom die vraag, Here, kan ek dit wat van vooraf kom, die teenstand, die oppositie teenstand, omdat die liefde in my lewe alles oorheers. Baie dankie vir die voorreg, Here, dat ons elkeen al die keuse vir U kon maak, dat ons in ons lewens het, en dat ten spyte daarvan, Here, dat ons steeds moeilik is om ons vyande lief te hê, om hulle te sien wat ons vervloek, en te bid vir hulle wat ons sleg behandel. Help ons en staan ons by, Here, dat ons nie tot op ander se vlak daal en probeer om met geweld te beantwoord nie, maar dat ons verrassend, Here, soos U, soos 'n Christen, kind van die Here, teenstand sal hanteer. Dit maak ons nie swakkeling in die Here, maar inteendeel oorwinnaars saam met U. Ons bid vir elkeen, Here, en ons elkeen se eise in ons lewens in hierdie dag. U weet wat is ons voornemens vir die jaar, U weet wat is ons uitdagings, U weet hoe lyk die berge waar ons moet oorgaan in die geloof. Staan ons daarin by en gee vir ons die krag en die genade om nie te bly loof en prys, maak nie saak die watter dal, terwyl watter doodskade weer of oor watter berg ons moet gaan nie. Ons wil bid vir ons gemeente. Staan hierdie gemeente by, Here, in ons eie visie om met lewens aan te raak. Ja, Here, ook te getuig van U goedheid en U liefde in ons lewens. Ja, Here, ons moet ook sê dat soms deur pyn en deur lyding en deur seer, deur beproewing, sien ons U goedheid raak. Dankie dat U altyd by ons is, en omdat U by ons is, hoef ons nie bang te wees, en hoef ons nie te struikel. U ken ons elkeen vandag, U weet wat ons nodig het, seën ons daarmee. Dankie, Here Jesus, dat ons elkeen kan weet vandag, dat U uitkyk vir ons, en dat U ons die krag en die genade gee, dat ook wanneer ons ons uitspreek vir U hier op aarde, dat U ook U self sal uitspreek in die hemel, voor die Vader, vir ons. Help ons om ons nie te skaam, hier op aarde tussen ontroue en sondige geslag, nie, Here, maar mag ons dapper en trots staan, en bly getuig van U liefde in ons lewens. Dankie, Heer, dat ons ook kan weet, U is met ons daar waar ons seer het, en waar ons op die pad van rou, Here, op soek is na innerlike vrede, omdat 'n geliefde, Here, langs die pad weggeval het. Ons dink vanoggend aan die familie van Tannie Heila Smal, aan Gert en Heila Mostert, wat 'n moeder verloor het in hulle gesin. Ons dink vanoggend aan Rina Viljoen, wat gister vir Flip verloor het, aan die dood skielik na hartaanval. Ja, Here, die lewe gebeur terwyl ons daarin beplan. Ons sien die groot hand raak waar Hy met ons besig is, en elke tree van die pad met ons besig raak. Mag U besonder hierdie gesinne toevou,
in die vaderliefde en met hulle pad stap, waar hy die genade vir hulle die vertroosting van die gees gee, maar ook die geloof om te weet dat die dood hier op aarde nie die einde is nie, maar die begin van daardie belonings wat wag. Ons bid hierdie dinge in die naam van Jesus, ons Heer en ons Verlosser. Amen. Ons slotsang is gesang 476, daarvan strofe 1 en 4. De vaste burg is onze God, ons skerm om die sterke. Hy is een vesting in die nood vir ewig staan sy werke. Al kom die bose aan en sy oorwinnaars waan. Ons weet by al sy lus, sy lot is reeds beslis. God self stel hom aan werke. Sang 476, strofe 1 en 4, ten slotte. Van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en bly.